Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. En ons is hier in die heilige week op pad na môre Goeie Vrydag toe. En ons kyk na die gebeure met Judas voor Goeie Vrydag. Nou natuurlik, Jesus gee vir hom die stukkie brood en hy sê ek weet as jy wat my wil verraai en verloon. Nou vanoggend se gedeelte Johannes 13:27, hy sê na die stukkie brood het Satan van hom besit geneem. Toe sê Jesus vir hom, wat jy doen, moet jy gou afhandel. Hierdie is vir my sulke hartseer woorde. Jesus weet die liefdeloosheid. Jesus weet die worsteling. Jesus weet al die goed waardeur Judas gaan. En hy sê, Judas, jy moet dit nou doen en jy moet dit nou klaar kry. Maar kom ons draai hierdie woorde om persoonlik na my en jou toe. En Jesus sê dalk vir jou en my, jy het planne, jy het drome. En jy moet dit gaan klaar kry. Jy moet gaan doen wat jy moet doen of doen wat jy wil doen. En dan moet jy face the music. Ek dink verskriklik aan Judas na dit wat gebeur het. Hoe hy teruggaan na die skrifgeleerdes, die fariseërs, die leiers toe en die geld vir hulle gooi en sê ek het 'n fout gemaak en ek is spyt oor wat ek gedoen het en hulle net vir hom sê wat jy gedoen het is klaar en verby. En ek wonder hoe hy by Jesus wou genade gaan kry het, nê. Ek wonder hoe hy vir Jesus wou gaan jammer sê het. En daar's dalk goed wat ek en jy gedoen het in die verlede. En ek en jy wil vir Jesus jammer sê. En ons wil sê, ek is jammer, ek het dit gedoen. En nou is dit, ek bedoel, ons is voor Goeie Vrydag môre. En Jesus sê vir my en jou, wat jy moet doen met jy gou afhandel, wil jy nie voor Goeie Vrydag nou om te gaan en sê, Here, ek is jammer. Ek het baie foute gemaak in my lewe. En môre sterf jy weer vir my sonde. En wil jy dit nie bely nie, wil jy dit nie vir hom gee nie, wil jy nie dit wat jy moet doen, gou gaan doen. En afhandel en sê, Here, ek is jammer. Ek is jammer oor hoe ek goed hanteer het. Kom ons gebruik hierdie dag en ons handel goed af. En ons maak goed klaar. En ons sê jammer vir die foute in ons lewe wat ons gemaak het nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie. Ons word so gekonfronteer met 'n God van liefde. Wat op 'n kruis hang en sê, Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. En Here, hy sê vir ons soveel keer, maak klaar, handel goed af. Sorteer goed uit, skryf 'n boek klaar, maak die hoofstukke toe en maak het klaar, handel af. Here, en dis wat ons op vandag wil doen. Ons wil kom jammer sê en ons wil vergifnis kry en môre wil ons kyk na 'n kruis van liefde, van genade. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir die magt om liefde wat ons ontvang. In Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer.